Here, dankie dat U ons altyd kom ontmoet waar ons is. Here, waar ons ook al vandag was en hoe dit in ons lewens gaan, of het nou goed gaan of sleg gaan, of ons verhouding met U goed is en of het op hierdie stadium troebel is, kom U vanavond en U sê vir ons, ek is vir jou lief en ek wil verder met jou gaan. Ek wil vir jou die lewe in oorvloed gee. Dankie daarvoor. Here, ons saam wees hier, ons praat oor hierdie paar weke, oor man wees, pa wees. Dankie Here, dat U dit vir ons moontlik maak, en dankie vir hierdie materiaal, dankie vir elkeen wat hier is. Heilige Gees, ek bid dat U nie by een van ons verby sal gaan nie. Ons wil hierdie hele aand, die aanbieding, alles, die gesprekke in die hande plaas. En ek bid, Heilige Gees, dat U in elkeen van ons hart sal werk, en al hierdie ding oor roeping, dat U, al is het net, elkeen in een richting begin sit, as hulle nog nie geweet het nie. Here, dankie dat ons kan weet, al begin ons net daarmee, en ons gaan ons definitief nie by een eindpunt kom vanavond nie, dat ons U kan vertrou, dat die saaikies wat U saai, dat U dit sal het vrug dra, in elkeen van ons levens. Dankie vir U hier wees, seën ons saam wees. Ons bid dit in die naam van ons koning, ons Here, Jesus Christus. Amen. So, ons is daar bladsy 9. Maar hy 3 sirkeltjies. So, roeping gaan daar oor dat ek al hoe duideliker sien wat God wil doen binnen die context waarin ek leef deur my. Wat sal God wil verander in Bloemfontein op hierdie stadium deur die mens wat hy my geskaap het. So, die eerste ding en dis, ons begin altyd by God. Roeping begin nie by jou nie. Roeping begin met wat leef in God se hart en wat is vir God belangrik. Dis altyd die oorsprong. Ons wil het omdraai, soos hy 2 sirkels, ons wil God betrek by ons lewens. God wil ons betrek by sy lewe. Ek dink altyd aan die uitnodiging waar Jesus sê, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en hy sê, kom leer van my, my juk is sag, my las is lig. Ek dink altyd aan die beeld van 2 osse wat saam trek. As ons eie pad stap en die Here met ons volg, raak ons moeg en uitgeput en seer. En in die maat, en ek moet sê, dis deel van die grootste frustrasie in my lewe, ek leer baie stadig. Maar ek wil by die punt kom, wat ek so saam met die Here stap, dat ek nie onnodig uitgeput, en is regtig moontlik, hoe meer ons binnen ons roeping beweeg, en intiem met die Here, hoe minder hoef ons lewens moeg te wees, ons moet net die goed wat die Here vir ons sê, doen en gehoorsaam. So, wat is God se groot plan, en waar trek hy met sy plan? Dis die vraag daar, en ons sal net nou daarna kyk. Die context is, wat sou Jesus gedoen het, as hy in ons skoene was? En as hy in ons wêreld vandag in 2024 geleef het, wat sou Jesus gedoen het? Waarmee sou hy besig gewees het? Is dit armoede, werkloosheid, rasisme, wat ook al. En elkeen van ons sal ander goeters sal vir ons trigger uit hierdie goeters uit, want as 'n klomp goed wat die Here sou gedoen het. En dan die derde sirkel is ekke. En dit gaan oor die Engelse woord, die promptings van die Heilige Gees. Wat is die goed wat my trek? Daar is sekere goed wat, partij ons gaan sê, dis kinders, ander gaan sê, dis boere. Dit gaan by jou passie, by jou gawes, alles gaan verskil van mens tot mens. En ons gaan net nou 'n bietjie na die goeders kyk oor hoe help ons julle om so min of meer te kies. En vandagse ding, ek het laatst denk ek gesê, dit is my altyd een moeilike een om aan te bied, want ek dink is onbevredigend. Maar jy gaan nie in die einde van die aand, as jy dit recht kry, is jy baie gelukkig, maar hierdie is gewoonlik a long journey. Maar as vanavond het kan help, om jou in een richting te gaan sit, en jou kop in die gang te kry, en vir jou bietjie tools te gee, en om weer goed te gaan dink, en te gaan bid, ek het laatst, denk ek, gepraat van die boek Halftime, wat jou baie daarmee help, maar dat jy by jou roeping kan uitkom. En jy moet nooit op om jou roeping te verfyn nie. Jy moet altyd vra,
binnen die context en is, ek wens eintlik ek kan 'n slag, maar hy sal nie sulke goed onnodig doen nie. Vir Cassie 'n slag hier, het hy bietjie met julle praat oor hierdie goeters. Hy is 70, hy is die hele tyd besig om sy roeping te verfyn. Hy sê sy tyd raak min, wat is die belangrikste goed wat die Here nou van hom vra? So hy is die hele tyd besig om aan te pas, sodat hy maksimaal 'n verskil kan maak in die wêreld. Oké, okay, so die doel is, en daar moet jy nou een bykie dink, as, so vanavond is een bykie werk, as God nou in my lewe sy instap, wat sou hy in my lewe, en nou moet jy dink in jou, aan dit wat waar is van jou lewe, jy kan nou al amper dink in jou werkplek en goeders, of jou invloed sfeer, maar wat sou God nou in Bloemfontein, daar waar jy is, wat sou hom die meeste getik het? Wat is die ding wat jy dink, hy nou die meeste sou wil verander? As jy nog nie klaar is nie, is dit reg, jy kan later het inskryf. Die volgende vraag is, wat is die, in die context waarin jy leef en beweeg, wat is die grootste behoeftes? Dis die eerste ding. So wat is die nood wat uitroep na jou? As jy daar drie kan noem, ek sien ouens wat nie musiek kan maak en ek wil hulle help of ja, maar ek bedoel het, in jou werksomgewing gaan dit nou iets anders te wees as die ou wat skool gee of dit, wat denk jy is die grootste nood daar waar jy en as jy die drie kon neerskryf, dan moet jy een bykie dink, want dit is ook belangrik, ons hoef jy die wiel altyd oor uit te vind. Wat is die, is daar al drie plekke wat jy kan sê, maar daar is goed waarby ek kan aansluit, en dit is die geleenthede. Of goed wat klaar bestaan, of geleenthede wat jy sien, waar jy die behoeftes wat jy gesien het, op een manier kan aanspreek. Kom ons vat, dink jy, daar is baie kinders wat nie in skole is, in crisis is nie, dit is nou een simpel voorbeeld, of eindelijk hier is eindelijk in Suid-Afrika baie actueel, en as jy nou mooi daarover dink, is daar een of twee plakkerskoolkies, waarby jy daar kan betrokken raak, net een voorbeeld. Ek gaan maar bykie druk, dit is net terwille van tyd, jy kan dit by die huis gaan verder gaan. Daar gaan ons nou soms, as jylle omblaai, daar bladsy 10, kan jy nou daar so merk wat jy wil merk, maar wat is die passies in jou lewe? As jy nou die, in hierdie is nie alles nie, dit is net om jy in die ding te sit. Nou, ons sien hierdie, ek gaan kyk of ek die ding kan laat sak. Ons sê, is dit babas, tiener maas, is dit geskeides, is dit loopbaan vroue, is dit mense van ander gelowe, is dit weeskinders, is dit studente, is dit vlugtelinge, het jy passie vir ouers, of vir leiers, of gestremders, vir kinders, die ouwens het een passie vir enkel ouwers, hoe jy kan hulle kan help, vir wederwees, weermacht personeel, ander is soveit soos die, maar het kan dood eenvoudig mense wees, wat anders as ek is ook, mense in bezigheid, haweloose, sportlui, armes, werkloose, siekes in hospitale, jeug, plaasboere, enkel lopendes, professionele mense, opvoeders, jylle kry die idee, en as daar iets anders te is, dan kan jy dit byskryf. So merk, dit wat relevant is, en dan kan jy, as jy nou 5 merk, is dit fijn, maar gaan dan by die huis en dink, ok, wat van die, is die 1 of 2, maximum 3, wat vir jou die meeste gaan energie gee, as jy met hulle te doen kan kry. Hoe gaan dit vir jou wees? Gaan dit vir jou lekker wees? Gaan dit vir jou energie gee?
Ek het nou al gesê, as ek hierdie kursus aanbied, ek is nie op vol sterkte op hierdie stadium, maar hierdie geef my energie. Ek het dit al in Malawi vir 5 dae lank by die kweekskool aangebied. Ek love it. Want ek weet, dis wat die Here wil ek moet doen. Net mans is een, om mans te help, om paas te help, is een passie. Ok. Die tweede een is, wat is die, weet ek nou, ja, die passie vir wat is sake? Dis om net weer, met die passie, daar is ouwens, ek het die pel, wat hy is verskriklik omgevings, groen, sensitief. Hy kan vir jou sê, wat is die isolasie sit in jou huis, hoe werk die tanks, hoe spaar die krag, alles om die omgeving te beskerm, disipelskap, jy wil geweld teen gaan, opvoeding, die ouwens het die passieve ekonomie, haweloos, ek denk soms aan Hedrikas en oom Douw, wat sê hoe lekker het vir hom is, om nou weer met die ouwens op een vrijdagochtend, het is net vir hom lekker om die ouwens te werk, het is omdat het sy passie is, armoede, hongersnood, sport, ek denk een klomp ouwens sal waarschijnlijk, vir alles die nog jonger is, sê, dit is nou een groot ding, as ek die leven lang dit kan doen, sal dit nou baie lekker wees. Familiegeweld, kinderopvoeding, HIV, racisme, internationale saak, geletterdheid, ek spring nou so met rond, kerkelike sake, kans. Die ouwens werk baie harde aan om korrupsie uit te wis. Maar weer eens, as en wat hier help, as jy nou een koerantberig lees, of artikel lees, en hulle praat daar oor, dan gaan dit vir jou uitspring. Nie alles in die korant tref jou nie. Die sake wat vir jou uitspring, wat vir jou latiek. Dan, as ons na die volgende een kyk, wat is die meest betekenvolste ding wat jy nog ooit gedoen het? Dink een bykie, ek gaan so oomlikkie daarvoor gee. As jy nou terugdink in jou leven, daar is sekere oomlikke, as jy dit doen, of met mense of sake, terwyl jy dit gedoen het, het vir jou gevoel, Jesus, ek maak nou een groot verskil. En hy aand gaan slaap en jy voel net, dit was nou die moeite werd geweest. Dink, wat het jy in leven al gedoen wat vir jou die meest betekenisvolste was? Gaan aangaan, jy kan by die huis weer verder, ek wil regtig vir julle vraag, hierdie goede roeping, dit is ongelooflik belangrik, want ek dink ek het ek laatst vertel van my broer, die tandarts is, nee, dit is die ding, vir partij ouwens, as jy met halftime praat, ek dink hier het laatst ook gesê, sal vir jou sê, partij ouwens, sy werk, word hulle roeping, partij ouwens, maak een skuif in hulle werk, hulle doen iets, heeltemal niets, en ander maak net een aanpassing, so partij sy werk is hulle roeping, partij sy werk stel in staat om hulle roeping uit te leef. Jy maak sy nou maar genoeg geld, dat jy tyd kan afvat en dinge te gaan doen, of wat ook al. Ok, wat is jou gawes? Is jy goed met administratie? Jy is goed daarmee, nie? Ek is nie goed nie. Handvaardig is my die ongelooflikste om my oud op te hou wat met sy hande kan werk, want ek is nie baie goed daarmee nie. Dit is my, as jy nou een oud krijver aan die huis kom help, of wat ook al, en hy, jy wonder nog, hoe doen jy dit, en is het al klaar gedoen. Jy die gave om te onderskei, tussen breg en verkeerd, en allerhande goeders. Jy wil gedragspatrone van mense verander. Jy is mededeelsam, jy is gasvry. Maar altyd interessant, van die gaves van die gees, wat is die gave van die heilige gees wat allemaal wil hee? Dink jylle, wat die, oor die algemeen, die ding wat ons die meeste wil hee? Wysheid? Ja, deur die jare was het spreek in tale. Ek het nog nooit gehoor van die ou wat sê, ek wens ek die gave van gasvryheid nie, dis in die selfde lysie. As die een nou belangriker is, die een is dalk net meer, die ander ding wat nogal interessant is, is, ek weet nie of ek dit vertel het, maar Cassie se seun, George, hy disipel Jenny, ongelooflik jong mense, en hy het so paar jaar terugkom by Cassie, en hy sê vir hom,
denk ek het by die manne ding vertel, ek weet nie. Hy sê vir sy pa, ek worstel so 'n bietjie. Ek disipel nou klomp ouens, almal van hulle kan in tale praat behalwe ek. Hy sê maar wat die interessante vir my is, is almal van hulle is verslaaf aan pornografie. Maar ek nie. So ons meet baie keer aan het jy nou die gawes, maar die ding wat op die ouend bepaal of God se gees in jou is, is die vrug van die gees. En baie keer is die gawe 'n ding wat ons gebruik om hoogmoedig te wees en ons is beter as ander. So jy kan ek kan nou in tale praat en ek kan 'n minuut daarna vloek en ek kan weer in tale praat. Dis geen bewys van die vervulling met die Heilige Gees. Vervulling met die Heilige Gees sien ons die vrug van God se gees in ons lewe. Sommige net so opmerkingkie. Kennis, empatie, watter van hierdie goeters, bemoediging, hou jy van skryf? En is weer, dit kan ander goeters wees. So jy merk daai, en dan kyk jy na, wat is jou vaardighede? Is jy goed met analisering? Het jy gawe, of is jy vaardig om vaardigheidsopleiding te doen, om dinge te ontwerp, om dinge te implementeer? Party ouens kan dit ontwerp, maar kan dit nie implementeer nie. Ander kan dit implementeer. Ander ouens bemark so goed, hulle sal, my pa vertel, dis nou een voorbeeld van goeie bemarking, hy het 'n Beetle gery, en hy verloor sy een wieldop, en hy kom die dag, dan Kirkwood uit die koöperasie uit, en hier staan 'n man, en hy sê vir hom, ek sien jy het 'n wieldop verloor, ek het 'n Beetle wieldop, en my pa koop toe die wieldop, en toe hy by sy kant, by die bestuurderskant kom, toe sien hy sy eie, die een wat nog nie gesteel is, die teruggekoop. So wat hy ons weet net hoe om te bemark, nee? Is jy goed om mense te oortuig of werwing, rekenaarvaardig, handvaardig? Is jy goed om projekte of mense te bestuur? Is jy goed om te skryf? Is jy goed met onderwys? Is jy goed om mense te beïnvloed? Is jy goed om leiding te neem? Of om te organiseer? Is jy goed met uitvoerende kunste, met navorsing? Goed met strategiese ontwerp, tegniese vaardighede of die bestuur van geld en syfers. Elkeen sin gaan verskil, maar merk maar, en op die ouend is dit weer, jy wil op die ouend na een of twee toe gaan. Merk allemaal wat relevant is, en dan gaan dink jy, wat staan regtig die meeste uit in hulle. En dan kom ons by die volgende stapie, en dis sommer net, as ek na my lewensverhaal kyk, as ek terugkyk, wat herhaal, dis nou maar net voorbeeld, die partij ouwens sê, as ek terugkyk, ek was deel, ek dink dis Cassie, hy is een natuurlijke leier, hy het hom net altyd in een leierskap posisie gesien, hy was vir paar jaar matiese rugby kaptein gewees, dis net, hy het net ongelooflike leierskapsvaardighede. Is dit, ek dink aan alles wat herhaal, ek, leierskap posisie, ek help mense in nood, ek bemoedig ouens gereeld, ek was nog altyd die smaartie van die party gewees. Dink 'n bietjie, as jy terugkyk op jou lewe, wat sê jou lewe, wat jou dalk gaan help? Ek onthou, toe ek op skool was al, ek het nie vermoë gehad om die aflerkies altyd, weet nie hoekom nie, maar dit was net, ek kon hulle, dit was deel van, het natuurlijk gekom. Maar dink aan, wat is daar in jou lewe? En ek gaan weer, dat ons nie te lang daar stilstaan nie, net terwille van tyd, want ou kan eindelijk een hele aand net hieroor, jy kan eindelijk een paar dae hieroor, as jy nou regtig tyd wil gee. Ok, dan kom jy by die doel, dis daar by bladsy 12. So, as jy, nou moet jy begin terugblaai, so skryf net eers, as jy nou goed kon skryf, dan gaan jy nou terug na bladsy 9 toe, want daar het jy nou geskryf, as God nou in my lewe sou instap, sou hy. So wat jy daar geskryf het, sê God wil dat ek armoede verligting doen, of armoede aanspreek.
En dan my konteks vra, wat het jy daar geskryf? Wat skryf jy dit hier op bladsy? Waar is ons? 12. Skryf jy dit dan neer. Dan kyk jy wat se passies het jy gemerk. En jy skryf dit oor. Wat is die gawes en vaardighede? Skryf alles daar neer. En dan my lewensverhaal. Kyk of jy daai bladsy gou-gou kan invul uit dit wat jy nou reeds geskryf het. Ok, nou, so dan op naar bladsy 12, kyk, sal jy sien, jy wil nou probeer bepaal, wat is jou teikengroep? Wie is die mense waarvoor die Here jou roep? Dan wil jy, een roeping wil gewoonlik iemand van hier af daar naartoe vat. Ek sal nou gou 'n voorbeeld wys as ek klaar verduidelik het. Jy wil, ons wat musiek, jy wil ons wat, basiese musiekvaardighede het oplei om ordentlik te kan praise and worship. Dis nou maar 'n voorbeeld. Sorry dat ek nou dit gebruik. En dan soek jy 'n gepaste werkwoord wat dit vir jou beskryf. Wag, miskien moet ek hierdie knoppies druk. En op bladsy 13 is daar voorbeelde. Ek wil ouens oplei, ek wil ouens fasiliteer, ek wil iets by iemand kweek, ek wil troos, ek wil sambreel wees, ek wil ouens bemagtig. Wat is die aksie, die werkwoord wat jy wil gebruik om die verandering te bewerk? Ja, sorry, dankie. En dan besluit op die voertuig wat jy gaan gebruik. En dan gaan dit nou, hoe gaan jy dit doen? Wat is die manier waarop jy doen? Kom ek gaan gauw, ek haat hierdie goedjies. Dis sommer net, wat ek op 'n stadium, my goeders was, ek inspireer, begelei, bemagtig mense, en my dis vooral gelovig is van 'n lewe van middelmatigheid na die ontdekking van die wonder van die identiteit. Dis nou baie lomp ding. En dis baie langs geskryf gewees. Na die ontdekking van die wonder van die identiteit in Christus en die geluk wat voortvloei vanuit 'n intieme verhouding met Jesus Christus en die ontdekking van die rede vir jou bestaan op aarde as medewerking van Christus. Dis eintlik baie lomp. Maar op hierdie reis wil ek mense help om elkeen te help om, elkeen leer om God se stem te hoor en die Bybel as woord van God te geniet. Strome water uit hulle binneste vloei vanuit intimiteit met God, maar die elkeen weet waar hy sy inpas in God se wil as 'n geesvervulde medewerker van God. Die opdrag om disipelmaker van Jesus te wees sinvol uit te leef. Ek doen dit deur, dis nou eintlik waar ons kom, deur die toerusting, die ruimtes te skep waar die Heilige Gees mense kan bedien, deur disipelskap en deur die skep van blootstellingsgeleenthede. Jy wil eintlik in die begin net ek wil van hier tot hier, kom ons vat nou weer, ek wil ons met basiese musiekvaardighede wil ek oplei of toerus om goeie worship ons te doen en die manier hoe ek het gaan doen is ek gaan werkswinkels hou vir ons wat dit wil. Dit is nou maar vinnige. So, dis op die oomblik wat jy wil skryf. So, ek sê weer, dis te vinnig nou om alles te doen, maar op die oomblik wil jy hierdie gaan invul en ek gaan dit julle by die huis te doen. Ek het 'n doel om wie? Wie is die oomblik wat jy wil beïnvloed? Wat wil jy met hulle doen? Jy wil hulle groei van hierdie plek na daai plek. Wat is die uitkoms van wat jy wil doen en die voertuig is wat gaan jy gebruik om daarby uit te kom. Maak dit vir julle sin. Mense sal agterkom, dis iets wat jy nie somme net gou-gou gaan uitdink nie, maar op die ouend, this is the true joy of life, being used for a purpose, a mighty one. My life belongs to the whole community. I want to be thoroughly used up when I die. Dis hoe ons normaalweg dink. Ons dink hoe lekker wil ek leef. Maar die goed wat jou bevredig, is wanneer jy sien hoe jy mense se lewens verander en beïnvloed.
Dis die purpose, dis hoekom ons op aarde is, om 'n stukkie hemel aarde toe te bring. En enige iemand wie se lewe jy beter maak, wie se omstandighede jy beter maak, wie die meer bemagtig, bring jy 'n stukkie hemel aarde toe. Life is a sort of splendid torch. I want to make it burn as brightly as possible before handing it on to a future generation. So deel van ons roeping is ook om dit wat in ons hart te leef. Eindelijk moet ons allemaal bezig wees om iemand te disipel wat kan oorneem by my. So as jy ergens in die koninkryk werk, moet jy van die begin af ingesteld wees om te sê, okay, wie gaan by my oorneem? Wie kan ek oplei? Wie kan ek bemagtig? In jou werksplek, of waar ook al, ons moet altyd dink, aan wie gee ek het oor? En dis op die oomend, as jy, Kas het nou, ek denk 2 of 3 jaar terug het hy, The World Needs a Father, aan Wean Storm oorgegee, sy ou van Suid-Afrika, wat wereldwijd nou, Kassie se rol oorgeneem het, want Kassie moet nou ander goeders doen, en jy kan maar gaan kyk, al die bediening, hy het skers begin, hy het a bediening waar hulle, ek denk ek het laatst gesê, ouens oplei om deur sport, disciples te maak, en gemeenskappe te transformeer, hy het dit afgegee, as iemand wat het hardloop, hy het 'n opleidings geleer, al 2 is opleidingsgoeders, wat internationaal bygewoon het, oor hoe jy gemeenskap transformasie bewerk, die ou wat by hom dit oorgeneem het, werk vir die Mergon Foundation, van wie ek nou die dag in die kerk so'n François van die kerk, wat, ek weet nie of ek het hier gedeel het, ja, ek het hier gedeel, so, hy werk vir, hulle financier om, daar is een oukie wat, John Yip, is een Taiwanese, denk ek, hy het op een staan, vir Kassie het op een staan vir ons gesê, as jy wil weet, of ek authentiek is, kom bly in my huis, kom bly in sy huis, en hy het op die oomend in sy kantoor gewerk, op die oomend het hy een bediening oorgeneem, wat hy, dis, ek weet nie hoeveel miljoen rand, $8, een jaar, wat hy bestuur, om die koninkryk te laat kom in Suid-Afrika, maar hy, Kas het die ouwens allemaal bemagtig en in plek gestel, so dit moet ons roeping wees, ons wil ouwens bemagtig en in plek kry. Ek wil julle regtig uitnooi, gaan, moet nie dit hier los nie, en of jy nou jonk of oud is, gaan worstel met hierdie ding van, en bid en vraag vir die Here, en kom praat as jy wil praat oor, hoe beweeg ek al hoe meer in my roeping in, want dit gaan vir jou ongelooflik baie beteken, en dit gaan jou bruikbaar maak in Godse Koninkryk ook, en nie een is te oud of te jong, dat die Here dit kan doen nie, jou invloed gaan uit anders te wees, dit wat jy gaan doen, gaan uit anders te wees. Okay, so ons is nou op bladsy 15, so ons gaan begin praat oor hoe kweek 'n pa, ek weet hier is baie vinnig, en ek weet is onbevredigend, maar as die rede kom, ek het nie te lang daarby wil staan nie, want ons kan regtig baie lang, as ek julle nou moet help met die goed, gaan nou baie lang besig wees. So, is baie, baie belangrik, dat pa's moet morele autoriteit kweek en demonstreer. Ek het nou laatst week, wou ek eindelijk die story vertel, ek het net vergeet daarvan, daar is een baie bekende Amerikaanse, ek denk is een gospel sangeres, ek kan ook nie eers haar naam onthou nie, want ek denk julle, Kassie gee die naam, sy het saam met haar ma groot geword, haar ma het een baie los lewe gelei, so, ek denk haar ma het by 5 of 7 verskillende mans geblei, maar hy het gereeld opgeëindig in haar ma se kar, hy bly vir lang tyd, en dan het sy nou een nuwe kerel, en dan is dit nie werkie, so sy het een absolute weersin in mans opgebou, want sy het gesien hoe mans haar ma misbruik, en sy het begin bekend raak, en sy het eintlik nie begeerte gehad om te trou nie, want sy het hierdie weersin in mans gehad, en sy raak toe bevriend met die oukie, maar heeltemal in haar oë totaal platonies, daar was geen romans of iets nie, maar op 'n stadium nooi die oukie haar om vir 'n naweek net by sy maale te gaan kuier. En die aand, nadat hulle geëet het, toe sy kamer toe stap, toe loop sy verby sy ouers se kamer, en die deur was oop, en sy sien toe maar
sy pa en ma kniel by die bed, sy staan toe by die deur en sy luister hoe die oom bid. En die manier hoe hy met die Here gepraat het, en die familiariteit, nie op 'n lelike manier nie, maar hierdie intimiteit wat hy met God het, het daar so geraak, en toe sy in die bed gaan lê, dis die eerste keer in haar lewe wat sy dink, maar as hy so man kan kry, sal dit nogal vir haar nice wees. En toe klik sy, maar as daai ouetjie en daai huis groot geword het, dan is hy mos so, en op die ouend het hulle getrou. En hoekom die storie? Want om 'n autentieke, lewende verhouding met Jesus te hê, as 'n pa, as 'n man, as 'n oupa, dis iets wat mense trek. Ek het laat in my lewe die wonder van mentors ontdek, en ek het die laaste 10, 15 jaar, Cassie was die eerste ou vir wie ek dit gevra het, om by ouens wat 'n pad met die Here, daar is 'n oom wat by ons kom help het op 'n stadium, toe my een kollega baie skielik opgewerk het, oom Okkie Brits, ongelooflike man van die Here. Ek het elke 2 weke by hom gaan sit en net, hom gesê, praat met my, vertel vir my, geef my raad. Maar dit is net so kosbaar. En ons lewende samelewing, waar daar 'n ongelooflike behoefte is aan dit. En ons sal later in die kursus kom by mentorskap, maar ek wil eintlik, ja, ek gaan dit nou vooruit, maar ons wil dit vir ons kinders simboliseer. Ons kinders moet kan sien, nie net papa en mama praat dit nie, maar papa en mama doen dit. As jy vir my kinders vra, kom ek stel dit so, Kara, my jongste, toe sy rekord eksamen skryf, sy was in Drosdynie skool, in die koshuis gewees, dis so 35 kilies van ons af, en met die eksamens het sy huis toe gekom. In die rekord eksamen het hulle 7:30, die skool begin so, hulle het 6:30 het hulle al gery, sy 4:00 in die oggend opgestaan op stilte tyd. En ek dink, dis hoekom ek in die kursus glo, is ek vermoed as jy vir haar gaan vraag, en sy sê, ek het dit by my pa gesien. Want my kinders is in die oggende opgestaan het, as die kantoor deur toe, en hulle mag nie inkom, he. Dit is papa se tyd met die Here. As jou kinders moet dit sien, om vir jou as pa, jy moet, eintlik as jou kinders nog klein is, moet jy probeer om in die oggende voor skool saam Bybel te lees. Doen jy dit? Moet nie dat jou vrou dit doen nie. Wees jy die leier, die geestelike leier. Want dit maak dat jou kinders dan lief word vir die Here. En ek het dit aan die begin gesê, my kinders is ongelooflik lief vir die Here, en ek weet dit sou nie so gewees het as ek nie hierdie goed geleer het. So, ons wil dit vir hulle wys. So, morele autoriteit, waaroor gaan dit? Is jy dra, 'n pa dra sy geloof en absolute waardes oor aan diegene rondom hom. So, jy moet, jou kinders moet, En is nie net, ek hou stilte tyd nie, as jy besluit te neem, ons het byvoorbeeld toe, ons oudste in hoërskool toe is, het ons langsaam gebid, oor wat is die regte, het klink nou simpel, ons het 4 maande navorsing gedoen, en saam gebid, en op die ouend, toe sy swaar kry in die koshuis, en ek op 'n punt vir haar sê, maar kom ons, haal jou uit die koshuis, toe sê, papa, ons weet mos, ek moet hier wees, want God het dit, verstaan julle, as jou kinders daai begin ervaar, ons het saam gebid, dis 'n gewoonte, ons neem nie net besluite nie, ons ken die Here dit, as papa oor iets wonder, gaan hy daaroor bid, en hy sal terugkom, dis wat ons vir ons kinders moet leer, en moet wys, en dis nogal in Deuteronomium 6, ons kan dit saam lees, joh, hierdie goeders is belangrik, ek is nou, die goed word nou getyp, nou is ook al bang om goed te sê, maar, ek was op 'n stadium by 'n kursus gewees, nou gelukkig is dit vaag genoeg, dat niemand hopelik sal weet nie, waar daar 'n klompie predikante is, en die een dominee op 'n stadium sê, maar ons moet aanvaar, kinders is klaar met die kerk. Hy sê nie, sy kinders is klaar met die kerk. Ek gaan na hom toe, en vra vir hom, ek kan nou verstaan, as hulle klaar met die NG kerk is, en hulle wil 'n bietjie meer lewe hê, of wat ook al, maar is dit wat jy bedoel? Nee, hy sê, hulle kom in die kerk. Hy sê toe maar, hy en sy vrou het besluit, hulle maak hulle kinders krities groot, en dat hulle vir hulle self dink. Sy kinders het nog, nie een van sy seuns het 'n pel wat al ooit in die kerk was.
Nou wil ek nou vra, wat maak jy met hierdie teks? Dit is die wet, die voorskrifte en die bepaling vir die Here julle God my beveel het om vir julle te leer, sodat julle daarvolgens kan lewe in die land wat julle in besit gaan neem. So sal jy die Here jou God jou lewe lang kan dien en gehoorsaam wees aan sy voorskrifte en gebooie wat ek jou gegee het, jy en jou hele nageslag, en dan sal jy 'n lang lewe hê. As jy luister Israel en as jy gehoorsaam is en lewe volgens my gebooie, sal jy voorspoedig wees en uitermate baie word in die land wat oorloop van melk en honing. Dit is wat die Here die God van jou voorvaders jou beloof het. Luister Israel, die Here ons God is die enigste Here, en dan kom hierdie gedeelte. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. So ek as pa moet God se woord so ken dat dit in my gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders. So as jy vir jouself, vir jou kind sê, jy kan vir jouself dink, jy kan vir jouself, jy moet krities wees, skerp jy dit in by jou kind. Jy moet met hulle daaroor praat as jy in jou huis is, en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan, elke facet van jou lewe, dis nie net die Here is daar wanneer ons Bybel lees en bid nie. Dis as ons op pad is, as jy moet alles gebruik as leergeleenthede en coaching geleenthede om vir jou kinders te leer om die goed in die lewe te hanteer. En dit vra tyd. Jy moet met jou kinders tyd spandeer om dit te doen. As jy gaan slaap en as jy opstaan, jy moet dit as herinneringsteken vasbind aan jou hande, dit moet 'n merk op jou voorkop wees, skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Dit sê, jou hele lewe moet deurdrenk wees van momente om jou kinders te leer van wie die Here is en hoe die Here wil hê ons moet lewe. En as jy dit doen, 'n ander een sê vir my, sy kinders is ook eintlik nie meer in die kerk nie. Hy sê weer, hulle het besluit, hulle gaan hulle kinders nie tipies in 'n pastorie groot maak nie, hulle kan besluit of hulle kerk toe wil gaan of nie. Ek sê vir hom, weet jy, ek was 2 keer 'n Sondag in die kerk, daar was nie vir my opsie gewees, nie my ook nooit geplan nie. So as jou kind sê, dis boring, hou net, kinders kan nie besluit wat reg en verkeerd is nie. As my ma vir my 'n halwe keuse gegee het, toe ek 'n laaitie was, ook buite gespeel het. 'N kind kan nie besluit nie. En dis wat die Here hier sê, jy leer vir jou kind. So hierdie, ek ken nie wat ek noem hierdie sielkinde, maar ek het 'n woord voor die sielkinde wat deesdae is van, ons sal, as ons by dissipline kom, daaroor ook praat, van kinders in die, ons is al hoe meer in 'n samelewing waar kinders self moet kan besluit. In alle opsigte, ek wil die hoorste goeders nou. Dis nonsens, die Bybel sê vir ons, dis wat ons doen, ons skerp het by ons kinders in, ons leer hulle dit. Elke liewe geleentheid wat hy ook kan kry. En die visie hoof ou, pa, nie ma nie, pa, is ons werk. So, 'n pa moet gevul wees deur die woord. Jy moet 'n man van die woord wees. Al jou keuses moet deur God se woord gefilter word. En jou kinders moet dit weet. Sommige net, Psalm 119, die woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad. Jou kinders moet weet, dis ons werk. Ons het dit, as my kinders die universiteit toe gaan, het was my met Kara, die jongste een nou, hierdie jaar, sy se tikkies toe gegaan het, om fisio te swat. Sy is ingewees daar alles, ons het al die koshuisklere al gekoop. En ons het oor die goed begin wonder, ons het daar oor gebid, en sy die, hulle het die maandag, het sy gehoor, sy is in by, IWK koffsies en tikkies. Die woensdagoggend kom sy nadat sy stilte tyd gehou het uit die haar kamer uit, sy sê die Here het nou net vir my gesê ek moet Bloemfontein toe gaan. Sy is 18 jaar oud. Sy weet sy moet hier wees want die Here het dit vir haar gesê. Dis wat ons vir ons kinders wil leer, want as hulle dan weer eens as jy selfs ons skuif hier na toe, as jy weet jy moet hier wees, is dit fyn. As jy weet die Here vra dit vir jou, dit maak 'n baie groot verskil teenoor ek het maar net besluit dis waar ek wil wees. En ek dink ons gaan baie keer ligtelik met goeders om. Maar jou kind moet verstaan alle besluite wat ons neem, neem ons op grond van hoe die Here ons lei. Ons bid saam oor die goeders, ons soek dit in sy woord. Baie belangrike verse, die hele skrif is deur God geïnspireer en is nuttig om ons te onderrig, die verkeerde te weerlê, om ons tereg te wys. Nou die regte leefwyse by ons te kweek.
Alles wat ons nodig het is in die Bybel. Dit is God se manier om sy mense voor te berei vir hulle taak. Ek het Sondag by Verkeerde Vlei Psalm 19 gepreek wat net 'n opsomming eintlik is van Psalm 119. Hoe meer jy God se woord lees, hoe lekkerder word het. Hoe kosbaarder word het. Op enige tyd, of toe ek weermag toe was, nadat ek 6 jaar geswat het, die pel van my se ma gesê, ek was wel was baie toe, Louis, jy gaan baie tyd hier lees die Bybel, ek het gedink, Stanie, kan jy 'n meer boring ding vir my aanbeveel? Vandag is ek so spyt, ek het dit nie gedoen nie. Want God se woord leef. Dis soeter as honing, dis kosbaarder as goud. En ons wil dit by ons kinders inskerp, want as jou kind iemand van die woord is, my kinders hoef ek nooit te sê gaan kerk toe nie, ek hoef nooit vir hulle op universiteit te sê doen Bybelstudie nie. Hulle doen dit spontaan, want het 'n lewenswyse geword by hulle. Hulle neem nie besluite sonder om die Here te ken nie, en dis wat ons by ons kinders wil inkweek, maar dan moet ek dit wees. En as ek dit nie is nie, gaan jou kind dit nie doen nie. En dis ook, ek dink, ek het al nou die dag by die doop ook gesê, dis eintlik scary wat ons by die doop beloof. So sê, ek gaan so leef dat my kind nie wonder nie. Dis 'n hengse story, maar dis 'n, gelukkig doen ons dit nie in eie krag nie. En die Here help ons daarmee, maar dis 'n, ons moet dit, ons, we must walk the talk. En nogal belangrik, sien jou kind jou meer koerant lees as Bybel lees. Want dan gaan die koerant jou bepaal. So toe loops op 'n ander kursus, praat ons oor stilte tyd, en toe die een dominee, ek moet seker nie goed sê nie, maar met baie groot erns gesê, sy stilte tyd is 'n beker koffie in die hand en die burger in die ander hand. En dan staan ek maar net verstom. Want as dit die prentjie is wat jou kind leer, wat gaan vir jou kind word? So, hoe doen ons dit? Daar is baie eenvoudige maniere, hierdie is 'n manier om Bybelstudie te hou. As jy die Bybel lees, is daar 3 goed wat jy vra. Wat leer het vir oor wie ek is? Is daar sonde wat die Here vir my in my lewe uitwys? Die boonste een is, wat leer ek van God? Want ek wil vir God beter leer ken. Maar die aksie ding, wat ons ook al doen, die aksie ding is 'n baie belangrike ding. So uit dit wat ek nou lees, wat moet ek doen? Wat moet ek gaan gehoorsaam? Wat moet ek prakties doen? Aan wie moet ek dit oordra? Want dis, ons sal dit later ook sien. Ons moet altyd ook vra, dit wat ek nou gehoor het, wil die Here, ek moet dit met iemand deel. Party van julle doen dit al. Maar as jy iets by die Here ontdek het, miskien stuur die Here nou iemand saam met wie jy werk, wat onder jou werk of bo jou werk, en sê, die vanoggend het ek hierdie nice ding gelees. Dis wat ek by die Here gehoor het. En dan is daar iets waarvoor ek moet bid. Uit dit wat ek gehoor het, is 'n baie eenvoudige manier, 'n ding wat vir my, 'n manier wat vir my nog die meeste gehelp het, om God se stem te oefen, om God se stem te hoor, is, ek sal lees wat ek, of ek nou, ek lees die laaste paar jaar, elke jaar deur die Bybel, of ek nou lank of min lees, die tyd toe ek min gelees het, korte gedeelte is dieselfde, ek probeer skryf die hoofgoed wat ek geleer het, die goed wat vir my uitstaan, en dan skryf ek my naam, en dan skryf ek in die eerste persoon asof God praat, wat ook al uit wat ek gelees het, as jy so begin, As ek die skryfie gebeur aan ek sê, dit is maar net vir my skryf, en daar is 'n klomp tekste in die Bybel waar die Here sê, skryf wat ek vir jou sê. So skryf help my om te fokus. Maar dit is ongelooflik wat gebeur, aanvanklik voel het baie simpel, dit is dan nou my eie woorde, maar gaan lees na die tyd wat jy geskryf het. Jy sal verstom staan hoe die Here met jou begin praat, en dan begin jy, want God praat nie met 'n harde stem, baie selde, maar dan gaan jy begin in jou gedagtes ontdek, God praat baie meer met ons as wat ons dink. Maar dis hoe jy oefen. Jy oefen om te skryf wat jy voel. En as jy na die tyd dit deurlees, as dit net min of meer Bybels is uit dit wat jy gelees het, vat dit. En meeste van die tyd is dit die ongelooflikste bemoedigende, trooste, versterkende goeders. En partykeer breek die Here die mees diep onbewuste motiewe in 'n ou se lewe oop wat ek self nog nooit eers van bewus was.
Maar is net die wonder van, daar raak jy stilte tyd. Ons het op een stadium voor lockdown, ek denk met een groepie tennis dit gedoen, of vrouwens, ons het vir die uur lang by mekaar gekom, op dinsdagochtend. Ek sal die proces vinnig vir hulle verduidelik, ons sal die tekstgedeelte kien, sal ek vir hulle gee, dan vir 40 minuut is elkeen op sy eie bezig, hy lees die gedeelte paar keer deur, som het op, dan skryf hulle wat die Here vir hulle sê, in die laaste 20 minuut lees ons vir mekaar wat ons by die Here gehoor het. En is klomp van hulle, die meeste van hulle is eintlik mense wat lank al vir die Here dien. Jy moet naderhand begin hoor hoe daai ons praat oor hulle stilte tyd. Hoe dit ewe skielik lewe, dis nie meer las nie, dit raak opwindend, die Here raak werklik. Want ek oefen om God se stem te hoor. Dit was my verstommend om te hoor hulle belewenisse van dit. En as, ja, so daar is baie maniere, maar ek wil vir julle sê, ek sal dit baie sê, julle sal dit baie hoor, Chuck die bybelstudieboekies, lees die bybel, kryf jou pen en papier, jy gaan een bykie langer sit, kom jy so vinnig, maar oefen om self by die Here te hoor, die Here wil met jou praat, dis vinnig, en dit beteken ook iets, maar ek sê vir jou, dis heeltemal anderste, om te ervaar dat die Here vir jou sê, as wat om Solle of om Angus vir jou sê, daar is een ander, as die Here met jou praat, jy kan nie, jy weet jy moet dit doen, en dan raak het rarig, baie lekker. Ons is al bladsy 16, een vader moet leef, gevul met die Heilige Gees. Nou, daar staan die woord is dier die Heilige Gees geïnspireer en die waardes daarin het een groot impak op ons leven. So sê ou nou na hierdie, ons gooi nou maar die goedies. Ek hou nie van sulke goedies, ek sit hom net eers gehou daar. Die ding wat sigbaar in ons levens is ons gedrag. Maar die, waar alles begin, is daar. Nou, hoekom is ego daar? Dis sommer net as kassie hulle die ding, hulle bied het bijvoorbeeld nie christelik aan vir die moslims. Dan sal hulle nou oor die ego praat. Maar as ons kinders van die Here is, en ek gaan gewoon net nou die sirkel goeders, gaan gewoon net weer verduidelik, wat ek al by die manne ding verduidelik het. Maar as ons niet gebore is, is God se gees in ons. En as ons kinders van die Here is, dan het ons 'n ander waardesysteem, en jy sal later sien, ons gaan terugkom hier, net as ons oor waardes praat. So, die oomblik as jy kind van die Here is, lyk jou waardesysteem anders, en dit word bepaal deur God se woord. Dis ons waardesysteem, nie die wêreld nie, ook nie ons kultuur nie, en ek dink dis baie keer, is goed wat vir ons christelik aanvaarbaar is, is eintlik kultureel aanvaarbaar, maar glad nie woord aanvaarbaar. En daarom moet ons weet wat die woord sê, maar so, ons het God se gees, ons waardes verander, so as ons besluite neem of gedrag, ding is, moet deur hierdie proces gaan, ek is gees vervuld, ek het die Bybelse waardes, dit het 'n invloed op my gedagtes en my emosies, dit het die effect op my besluite, en op die einde het die effect op my gedrag, en ek gaan, die wat dit nou al gesien het, wees nou maar geduldig, God geef ons, eindelijk nie een blad sy moors nie, een rugbyveld, jy speel rugby binnen die grense, is ek reg, jy kan nie hier die bal achter die doellijn vat, om die paviljoen hardloop, en daar drie gaan druk, het gaan nie werk, die oomblik as jy uitgaan, is jy buiten die speelveld, so die Here geef ons sy speelveld in sy woord, hoe beter ons die speelveld ken, God se woord, die reels, rugby reels, ek wil as jy die rugby reels ken, is die kans dat jy een strafskop gaan afstaan kleiner, as jy die reels nie ken nie, gaan jy aan mekaar geblaas word. En is die selde met Godse woord, hoe beter as die woord ken, hoe beter gaan ons weet, en hoe beter kan Godse gees ons ook lei, want as jy die Bybel ken, en jy, kom ons sê, jy gaan buiten die speelveld, dan sal Godse gees jou herinner in een Bybelgedeelte, of jou herinner iets is verkeerd. Maar as jy nie weet, dit weet nie, hoe herinner hy jou, hoe lei hy jou. So, dit is hoekom dit so belangrik is, en dit is weer, hoekom die woord belangrik is, want ons leef in 'n tyd wat elkeen sy opinie oor die woord het. Ek bedoel, ons het net nou
Timoteus gelees, die woord is deur God se gees geïnspireer. Ek sit in 'n vergadering waar ons daai ding lees en nou ek is maar so 'n bietjie aspris gewees want in die Weskaap is die ouens baie liberaal en ek sê toe maar ek weet nie of die kerk het meer glo nie. Papie. Die ou wat daar predikant en salendale diens is verloor het heeltemal. En hy skel my uit en hy sê vir my maar Paulus die Bybel waarvan hy praat is hier die Bybel waarvan ons praat. So ons leef in 'n tyd wat jy moet maar die Bybel self lees en seker maak dat jy weet. Ok, maar God gee vir ons die speelveld. As ons die lewe in oorvloed wil hê, moet ons binne die speelveld bly. Die oomblik as jy buite dit beweeg, is jy buite God se wil en jy is op Satan se terrein. Jy's dood eenvoudig. En die interessante is jy is eintlik, jy speel met jou lewe, want jy is buite God se wil. Iemand het dit vir my so verduidelik, wat nogal vir my gehelp het, ons vat maar my karsleutel, sê as jy tot bekering kom, sit die Here sy hande so oor jou. Jy word sy kind, en ek sê dit, soos die sirkelteken, sal dit uit gaan wees, anders het ons volgende week met hom begin. Eintlik is hy ou, ek dink daar is baie in die Bybel, wat sê as jy eers sy kind is, sal lief altyd sy een wees, maar nou sê Paulus ook in die einde gaan baie ouens afvallig raak. Hulle gaan hulle liefde vir die Here verloor, en nogal een van die goed wat Paulus sê, ouens afvallig laat raak, is die liefde vir geld, vir rykdom. Maar in elk geval, as jy sy kind is, die oomblik as jy buite die speelveld, as jy buite sy wil is, maak jy 'n deurtjie oop vir die duivel. So wat beteken dit? Jy gee eintlik geestelik vir hom reg om jou lewe te karm. Hoe maak jy dit toe, jy bely jou sondes? Dis hoekom ons sondes bely. Kom ons vat nou 'n simpel voorbeeld, is eintlik baie aktueel. Jy surf op die internet, die ding lei jou daar na 'n ponsai toe, en daai ding gryp jou, en dis 'n ding wat hoogs verslawend is. Nou, breek jy nie daarmee nie, bely dit nie. So Satan kom karring, wat doen hy? Hy maak nog 'n deurtjie, jou vrou kom op jou af. Nou begin jou huwelik. Jy bely dit nie. Nou raak jou finansies in die moeilikheid. Jou verhouding met jou kinders begin gaan, jy verloor dalk jou werk. Dan lyk ons baie keer so, want daar is soveel oop deure van buite God se speelveld. Jy is nog sy kind, maar jy weet dit nie eers amper nie. En dis hoekom ons, en die manier om het reg te maak, is altyd net skuld bely. Dis hoekom ons kan na die Here toe hardloop, sonder om ooit bang te wees. En dis wat hy soek. Dis die verskil tussen David en 'n klomp van die ander konings. David het altyd teruggegaan na die Here toe. Die ander het nie. So die Here staan altyd met oop arms en wag, kom net terug na my toe. Ek gaan jou vergewe, ek het klaar vir jou in die kruis gesterf. En die skuldbelydenis is nie nou vat die Here my sonde weg nie, dis ek maak die deurtjies toe en die harmonie tussen my en God kom reg. So ons wil weet wat God se speelveld is en ons wil nie buite dit. Soos ek in 'n situasie is wat ek nou harde kwaas wil wees of besef ek is buite God se speelveld, dan vra ek altyd net vir myself, wil jy nou regtig? Ek onthou so ruk terug, hoef 2-3 weke terug, toes ek nou lus om 'n bietjie harde gat te wees. Yes, maar ek kon nie baie lank hê. Maar die hele tyd dink ek, okay, buite sy speelveld, buite die lewe in oorvloed, op Satan, dis nie lank hier as jy terug. So daai ding het my baie gehelp om te sê, toe ek jonk was, het ek gedink die pret is hier. Buite, dis boring. Hoe ouer ek word, hoe meer weet ek, hierdie is veilig, dit lei na die lewe in oorvloed, dis waar die lewe in sy volheid is. Maar om daar te bly, kos selfkruisiging. Jy kan nie hier bly, as jy eie ek harde kwas is nie. Ek het een keer, dink ek het al gedeel, weet nie of het hier was nie, maar ek en my jare terug, ek en my vrou, ons was vies mekaar, maar dis nou een van die kere, wat ek vandag, ek kan nie onthou wat het was nie, maar ek weet, ek was nie skuldig nie. Maar dit is nou, Jen, en partykeer wonder jy, maar daai keer het ek geweet, nou,
Ek het so 'n gewoonte gehad, as die dinge nie lekker is, ek gaan bid tot het die Here met my praat, daaroor, en die dag sê die Here, maar, ek vraag vir jou, gaan terug en sê, jy is jammer, ek sê vir hom, dit was nie ek nie, sê die Here, die vraag is nie of het jy was nie, die vraag is, gaan jy my gehoorsaam, en ek sê dan, en toe kom maar net so gedagtekie in my kop, en sterkte vir Sondag, toe weet ek, ek is geskroef, hoe gaan ek nou Sondag preek, as ek nie vir die Here wil luister nie, so oor tyd raak het al hoe makkeliker, die oomblik sê, en ek wil weer sê, hoe beter die Godse woord ken, hoe meer gaan Godse geest vir jou sê, jy is nou buiten my wil, kom terug, en dan gaan jy ook weet, jy kan terug hard op 1 Johannes 1 vers 9, as ons ons sondes bly, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes, en reinig ons van alle ongeregtigheid, so ons wil daai, so as ons deur die geest leef, dat ons besef, niks goed is buiten God, se wil en sonder die geest nie, ons oriënteer jou lewe volgens die teenwoordigheid en beheer van die Heilige Geest. Wat beteken vervulling met die Heilige Geest? Efesiërs 5 vers 18, moenie dronk word van wyn nie, maar laat julle vervul word met die Heilige Geest. In die Grieks staan daar letterlik, laat jou deurloop, en dis in die voortdurende tyd, laat jou voortdurend vervul word met die Heilige Geest. Dit beteken dood eenvoudig, jy moet voortdurend die Heilige Geest in beheer hê van jou lewe. Die oomblik wanneer die eie ek opstaan, die oomblik wanneer ons buiten die speelveld is, verloor ons die vervulling. Hoe kry jy dit terug? Jy bely jou sondes en jy vra net, Heilige Gees, kom vul my weer. Ek wil onder u beheer leef. En ons wil dit vir ons kinders doen. En dan, hoe laat ons toe dat die Gees, ons moet toelaat dat die Gees jou van binnen af niet maak, en dan, ons moet die Heilige Gees gehoorsaam, sodat hy die wêreld deur ons kan verander. Elkeen van julle is 'n agent. Jy is voor die grondlegging van die aarde deur God uitgekies. As jy na Efesiërs 2 vers 8 kyk, vir 'n baie spesifieke doel, en dis hoekom jy jou roeping moet ontdek, om saam met God die hemel aarde te bring, om 'n verskil te maak. Elkeen van julle, as jy nog asemhaal, het die Here 'n plan met jou lewe. En ons moet binne dit leef. Miskien moet ek gou daai ander ding teken. Ek doen dit sommer vir Johan ook, want hy wil dit vir iemand teken. Ons gaan volgende keer, as ons begin, gaan ons eindelijk maar weer hierby aansluit, en die manne wat by die manne ding was, jammer daaroor. Ons bestaan uit gees, ek moet, Riekies, jy moet eindelijk skryf, want jy skryf baie mooier as ek. Hy het nogal, net gauw, ons bestaan uit, kom ons sê maar, teken gauw, so, ons bestaan uit liggaam, ons bestaan uit ons siel, dis ons denke, ons wil, en ons emosie. Ek gaan gewoon net 'n rooietjie kry. Voor ons bekeer, ek weet nou nie waar ek moet staan, dat ek nou nie iemand se pad is nie. Voor ons bekering is almal van ons geestelik dood. Ons is op pad hel toe. As jy nie tot bekering gekom het nie, of jy nou gedoop is of nie, jy is op pad hel toe. Die sekond is jy Jesus in jou lewe innooi, ek net uit hierdie lig uitkom. En dis hoekom ek nou weer val. Dis hoekom ek hier rooi het, en ek wil sommer net 'n kruisie daar maak. Die oomblik as jy tot bekering kom, word jou gees niet gemaak. Jy is eweskielik nie meer geestelik dood nie, jy is geestelik lewendig. En die kruis wys vir ons, Godse gees is in jou, alles wat van Jesus waar is, word van jou waar. So God, die oomblik as ons tot bekering kom, kyk God deur Jesus na ons. Ek dink wat ek daai oggend, toe ek het verduidelik vergeet het om te sê is, vir baie lank het het my gepla, hoekom verander my lewe nie, en het plan my eindelijk nou nog, ek verstaan net hoekom het so is, as ons tot bekering kom, ons het in daai tyd, hoe oud jy ook al is, jou denke is gevorm, deur die jare, jy het sekere denkpatrone, jou lichaam, jy het sekere gewoontes, wat jy aangeleer, dis oor jare gevorm, maar, by bekering word net ons gees niet gemaakt, ons emoties word nie oorgemaak, ons wil, ons harrekwasgeit, ons eie ekkigheid, en ons gaan voor en toe nog uitkom by ons insecurities,
Die seer wat ons in die verlede gekry het, vorm ook al hierdie goed. Dit vorm ons denke, dit vorm ons emosies, dit vorm ons wil. En ons leer goeders aan om te kan cope en situasies te kan hanteer. Maar by bekering net die gees word nie. Nou kom daar hierdie proses wat ons van binnen af vernuwe moet word. En toelaat het God se gees ons beheer. En het begin by ons denke, as Paulus in Romeine 12 sê, ons word verander deur die vernuwing van ons denke. Dis wat die brein wetenskaplik is, nou kan sê, as jy lang genoeg jou brein vorm denkpatrone, en daar is twee goed dit is letterlik paaie wat jou brein vorm. Daar is twee goed wat het vorm, een is deur gewoonte, en die ander is trauma. Erge trauma vorm baie vinnige pot. Nou die breinwetenskaplikes sê, as jy lang genoeg nie dink, is 21 dae minimum, waar jy een nieuwe manier dink, begin jou brein een nieuwe pad vorm, en gewoonlik met jy die 21 dae herhaal, so na 42 dae van nie dink oor een sekere onderwerp, het jou brein een nieuwe pad gevorm. Dit is precies wat die Bybel sê. En dit is om ons die Bybel moet toelaat om ons te vorm, so dat ons gedrag verander en ons kinders dit kan leer. So jy verander deur die vernieuwing van ons denke, wat soms een stress as een voorbeeld, stress is die emosie, as jy gespanne is, is jy gespanne, moet nie vir jouself sê, is nie gespanne nie, sê eerder vir jouself, ek erken, ek is nou gespanne, hoe beter jy kan beskryf, hoe jy voel, hoe beter, ok, so ek ervaar die emosie van spanning, dan kan jy nou met jou wil besluit, ek wil gaan kyk wat sê die woord, my denke. Die Bybel sê, ek moet nie stres nie, ek moet die Here vertrou, ek moet na hom toe kom met al my sorge, deur gebedssmeking, danksegging, en hy geef ons die belofte van 'n vrede wat alle verstand te boven gaan. So jy lees in hom so iets, of die Here is my herder, of wat ook al. So jy begin dit dink, dan besluit jy met jou wil, ek gaan dit glo, ek gaan dit vat. En as jy dit besluit het, gaan jou emosie verander. Kom ons vat Filippense 4, kom deur gebedssmeking en danksegging na God toe, kom praat jou hart uit, ek praat my hart uit, ek bid daar oor, wat is die danksegging, ek gee dit oor aan die Here. Wat is die gevolg? Jou emosie verander, na vrede toe. So dis op die oomblik word ons deur God se gees, en die denke is maar God se woord, maar hoe beter ons die woord ken, hoe meer kan God se gees ons lei, dat ons hierdie pad, ek gaan net gauw terugspring na hom toe, dat dit ons gedrag bepaal. So dit begin baie diep en baie ver. En op die oomblik is dit wat die Bybel sê, wat ons waardes is, hoe ons gedagtes vol beïnvloed die besluite wat ons neem, en dit beïnvloed ons gedrag. Ek kan net besluit of ons hier gaan stop, of ons, ja, kom ons doen nog hierdie tabelliekie. So, as jy nou alles, jy kan jou of deur God se gees laat beïnvloed, of deur jou natuur, of deur die vlees. So, die linkerkant is wanneer jy jou deur die gees laat beheer, die rechterkant is wanneer jy jou deur jou vlees of jy eie ek laat beheer. So, as jy jou eie ek doen, dan is alles onder jou gesag. Jy besluit, jy laat jou nie sê nie, jy volg jou eie kop. As jy jou deur die gees laat beheer, dan gaan jy alles doen onder gesag van Christus. Dit is op bladsy 17 in die boek. So, dit is verskillende goeders. As jy jou deur die vlees laat beheer, dan is die sondige begeertes van hierdie wêreld. As jy jou deur die gees laat beheer, dan lewe jy vir God en vir sy doel. Dit gaan nie meer oor jouself nie. Ek dink sommer nou die dag weer oor, as jy ou TV kyk, wat doen jy as jy, ek hou nogal van reeks en dan soek jy nou een reeks. Ja, nou hoeveel keer gebeur het, die reeks het skaars begin, dan spring hulle in die bed. Kyk jy aan, of soek jy aan een reeks? Die goed waarin jy kyk, kan jou kinders enige oomblik instap.
En jy gaan veilig voel. Vir hulle. Dis die tipe goed waarna jy die hele tyd moet dink. En as jou gees, en ek dink dis belangrik van ons deur die gees laat lei, as die gees vir jou aanspreek oor iets, jou gewete, want dis een van die hoofmaniere hoe God met ons praat, jou gewete. As jy nie dadelik luister nie, loop jy die gevaar dat hy stil word. Ek onthou toe ek jonk was, ek het baie droog gemaak. Ek het op 'n stadium my lewe doelbewus beproef. Die eerste paar keer plaai iets jou, en dan kom maar die scary ding, dat jy goed begin doen wat jy op 'n stadium geplaai het, dat jy net nie meer pla nie. Jy kan, en ek dink dis baie keer wat gebeur as ouens bedrog pleeg, hy steel gou-gou 'n bietjie, dit pla hom, maar oor tyd, want God se gees raak stil. Ek onthou daar's op 'n stadium het ons 'n nuwe hoof gekry, dis baie jare terug op die dorp. En die Here sê vir my in my stilte tyd een oggend, ek moet vir hom gaan bid voor die skool begin. En ek het dit nie gedoen nie, vir maande het ek niks by die Here gehoor nie. Want hoekom gaan die Here met my praat, as ek nie gedoen het wat hy die vorige keer gesê het ek moet doen nie. So ons moet baie mooi begin luister wat God se gees vir ons sê, en sensitief wees daarvoor. Want hy raak stil as ons nie luister nie. Want hy wil hê ons moet doen wat hy van ons vra. Ons soek God se koninkryk en nie my eie wêreld nie. Ons dink hemelse dinge. Waarmee vul ons gedagtes? Waaroor dink ons? Hoeveel keer dink ons hemelse goed en hoeveel keer wêreldse goed? En dink 'n bietjie waarmee vul jy jou gedagtes? Wat oorheers jou gedagtes? Wêreld is liefhebbers van genot. Ons mense koop baie keer goeders om die lewe te geniet en dan op die ouend stres het hulle want hulle gebruik het nie. As die gees ons lei is ons selfloos. En ek wil weer sê daai om binne die speelveld te bly kos regtig selfkruisiging, maar dit bevry jou. En naderhand word dit so maklik. Selfsoekend die sonde, selfloos as ons deur die gees laat lei. Ons passies en ons begeertes lei ons of is dit God se gees wat ons lei. Daar's soveel goed wat ons van oortuig wat ons nodig het om gelukkig te wees. Daar's baie goeders. Ons gaan op 'n stadium, wie van julle, ek wil sommer nou al dit vra, wie van julle is lief vir julle, wie's getroud? Almal nê. Wie's nie getroud nie? Wie's lief vir hulle vrouens? Hulle kan dit nie sien nie. Wie is nie lief hulle vrouens? Ok. Ek gaan vir julle ergens nog in die kursus bewys. Nee, dit gaan maar lol. Maar ek gaan vir julle bewys dat julle nie lief is vir julle vrouens nie. Julle is lief vir die idee van wat sy moet wees. Want ons verstaan nie God se liefde nie. Maar ons kom nog daarby. Ons wil ons nie deur die sondige natuur laat lei nie, maar deur God se gees. En as ons het, ons moet dit regkry sodat ons kinders ons voorbeeld kan volg. So dis morele autoriteit is, ek leer om toe te laat dat God se gees my lei. Ek dink ons gaan daar stop, we gaan ons volgende week daarby die ander sirkeltjie begin, wat baie aansluit hierby. Here Jesus, baie dankie dat u liefde vir ons nimmer eindigend is. Ek dink aan Psalm 23 vers 6 waar hy sê, jy goed het in die guns volg my al die dae van ons levens. In Engels, and your goodness and faithful love shall pursue me all the days of my life. Here, jy is die prentjie van jy wat ons achtervolg met die liefde en goedheid. En jy sal ons nie los nie, Here, jy wil vir ons die leven in oorvloed gee. Help ons daarmee. Here, op hierdie reis om al hoe meer soos Jesus te word en al hoe meer deur die gees gevormd te word, dankie dat ons dit nie in eie krag hoef te doen nie, maar dat u vir ons deur die gees help. Seën ons waar ons huis toe gaan, bewaar ons, Here, help ons om te groei in ons liefde vir u en in ons sensitiviteit vir u gees. Bid dit so in Jesus se naam. Amen.